Daar sê, goeiemôre. Ek is Justin, as jy dalk die eerste keer hierso is en dis vir my so lekker om bietjie hier te kuier by julle vanoggend en ons is in week 2 van ons reeks In Tune wat gaan oor aanbidding. So laasweek het Marius gepraat oor die geestelike ritmes vir aanbidding en vandag gaan ek praat oor die buis, die teenwoordigheid van God. So eers vinnig 'n storie. Hierdie het my nou vanoggend laat terugdink aan toe ek baie klein was, seker so 20 tot 22 jaar terug. Was ek 'n klein chokkertjie, ek weet dit lyk nie nou so nie, maar ek was baie kleiner gewees en my ma en pa het geskei vir die tweede keer en weer getrou met ander mense en my pa het aan daai kant van die spoor gebly in Pretoria Wes, Danville se area, my ma het in die ooste gaan bly met haar nuwe man. En ek onthou hoe ons moes elke tweede naweek moes ek my tassie pak en dan wag ek op die straathoek vir my pa. En wat interessant was van my pa, is hy het baie van musiek gehou. So hy het so ou blou Volkswagen Polo gery so 'n sedan, baie mooi opgepas en maar jy kon hom al hoor van onder af in die dorp. Het hy gery, nou hoor jy wum en dan sal musiek wat speel, daai kar hop so al die pad tot by die huis. So ek kon hom hoor nog voor ek hom gesien het. En dan klim ek in die kar en dan sê hy, dan strap hy my vas want hy's 'n polisieman, so hy was baie erg oor die reëls gewees. En ek het dit gehaat want jy's klein, jy wil los en vry wees en nou moet jy vasgestrap wees en hier start hy die kar en hier gaan ons. En eendag na al die kopseer van die kar wat so ruk vra kom maar hoekom moet ek vasgestrap wees? Nee, want as jy nie vasgestrap is nie gaan jy deur die ry gaan want my seat maak so. En ek sê vir my hoekom maak dit so? Nee, want dis 2 16x9" bass subwoofers hier agter in die kar. So daai kar het gery soos een van daai Amerikaanse karre, baie vreesaanjaend, maar dis waar ek my liefde gekry het vir rockmusiek en die bass vir die eerste keer gehoor het. En vanoggend wil ek vir julle vra, het jy al opgelet as die band speel of as jy 'n lied luister oor die radio, hoe klink die bass? Want ek dink baie mense weet nie regtig hoe dit klink nie, tensy dit baie goed gespeel word. Maar baie mense sonder altyd eers die drummer uit of die klavier of die vocals. En daarom het ek vanoggend ons band gevra, hierdie is by the way die beste band in die land. So yes. Ek het hulle gevra om agter te bly en hulle gaan gou vir julle 'n lied speel sonder die bass. Hoor gou hoe klink dit. Ja, ek gaan nie vra klap hande nie, want daar klink of daar iets skort, nee. Jy het dit ook gehoor. Daar's definitief iets wat kort. Dit klink half leeg en dun. Dis amper asof daar nie krag is in hierdie lied nie. So hulle gaan nou 'n tweede keer dieselfde lied speel, maar Rikus gaan vir ons die bass jol en julle gaan nou hoor wat die verskil is. Dankie Rikus, geef vir hulle 'n handeklap. Ek lê klem op Rikus, want die eerste ronde, toe kyk ek terug, toe sê ek dankie Tian, en hy speel nie eers bass nie, hy speel elektrik. So hierdie ronde het ek daarom vir Rikus dankie gesê, maar hierdie keer, vir die ouens wat hier voorsit, het jy nie net die bass gehoor nie, maar ek dink baie van julle soos ek, jy voel die vibrasie so deur jou voete en deur jou bene kom. En vir die wat daar agter sit, die bass is amper soos wanneer jy in 'n winkelsentrum loop, in my kinder daar in Meywil en Kolonade, daar in Pretoria, was daar altyd hierdie stalletjies in die middel van malls gewees, baie irriterend. Maar dan loop jy verby en ons het die oorywerige verkoopsmanne en hulle sê kom meneer, sir, kom hier. En dan sien jy altyd, dis dieselfde stoel in elke sentrum, so 'n brain recliner, hy's ingeprop. So ek weet nou al, hierdie is een of 'n masseerstoel. En dan gaan sit jy op daai stoel en hulle sit die stoel aan en dan net soos jy geïrriteerd raak en jy wil opstaan, is dit, nee maar wag, hierdie raak nou lekker, want nou masseer die stoel jou van jou larig tot hier agter jou kop en die vibrasies begin en dit gaan nie deur jou lyf en eintlik wil jy net heeldag verder sit, want dis die hoendervleis oomblik wat oor jou lyf kom. En dis hoe dit is met die buis.
Jy sien, want die buis kom in enige lied en in enige band kom 'n buis en sit gewig aan vir 'n lied. En nou wat baie interessant is as jy in Hebreëus gaan kyk wat is die woord vir gewig, dan vertaal hy oor na die heerlikheid van God toe of die teenwoordigheid van God. En daai woord is kabod. So die buis kom gee kabod vir enige lied. En die buisgitaar is die musikale teenwoordigheid in die band. En net soos jy nou bewus geword het van daai buis in die band, van daai teenwoordigheid van die buis in die band, kan ons ook bewus raak van sy teenwoordigheid in ons lewe. En dit maak dat jou aanbidding op 'n daaglikse skaal verander. Dit kom vernuwe jou denkwyse. Hoe ek dink is anders, hoe ek werk met ander mense is anders, wat ek praat, wat ek sê is anders, want aanbidding is nie meer 'n ding op die kerk op 'n Sondag nie. Aanbidding is elke dag oral, want Christus is in my en Christus werk deur my. Daai is 'n amen oomblik gewees. Yes, hy woon in my. Maar die spanning is dat daar's so baie Christene, gelowiges daar buite, nie julle is perfek, maar daar buite is daar mense wat gaan in die teenwoordigheid van Christus inperk. En die gevolg daarvan is, hulle perk ook eintlik aanbidding in, tot 'n sekere plek. Baie mense dink, nee, maar dit gebeur net hier in die kerk, of net op 'n Sondag. Dalk perk hulle dit in tot 'n sekere tyd, dalk net die eerste diens of die tweede diens, tot 'n sekere manier. My pa was so gewees, erg NG, en ons was in baie kerke, want die oomblik wat hy hoor, die dominee sê nie wat hy wil hoor nie, en die orgeltannie kan nie speel soos hy dink sy moet speel nie, dan skuif ons kerk. So dit was sy manier. Baie mense hou weer van die slagorkes, en 'n koor. En dan kom ons op 'n plek waar ons dink, maar is God net hier in die kerk? Kan ons hom net hier aanbid? En dit is so, ons kan hom hier aanbid. Maar dan kom jy by die kantoor en jy voel dalk, nee, maar God is in die kerk, maar nie in my kantoor nie. Of God is hier tydens aanbidding, ek het hom ervaar tydens aanbidding vanoggend. Maar dalk nie in daai moeilike gesprek wat ek gehad het gister nie. Ek het nie dieselfde ervaring gehad nie. God is daar wanneer ek op my knie gaan en bid, maar dalk nie in my stres nie. Jy sien, ons leef soms asof ons God moet innooi, asof ons sy teenwoordigheid moet inbid of innooi na die plek waar ons is in ons lewe. Maar julle sien, die realiteit van die evangelie is hy's reeds hier. God is reeds hier. Hy is al reeds hier. Ons hoef hom nie in te nooi nie, ons hoef hom nie in te bid nie. Ons aanbid nie om God nader te bring nie. Ons aanbid, want dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, meer as 2000 jaar terug, het nie net jou sonde weggevat nie. Dit het nie net jou kom herposisioneer as 'n vrye kind van God nie. Hy het afstand tussen jou en die Vader. Daai afstand wat sonde gebring het, het hy gekanselleer. En daarom aanbid ons vanaf 'n plek van nabyheid. Nie afstand nie. En ek wil jou aandag gerig na hierdie volgende skrifvers en julle kan saam met my lees in Psalm 139 vers 7 tot 10. En Dawid kom en hy sê: "Waarheen sou ek gaan om aan u gees te ontkom? Waarheen sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom?" Jo, julle sien Dawid ontdek iets hierso. Hy sê eintlik vir ons dat daar's nêrens waarheen jy kan gaan en niks wat jy kan doen waar God nie is nie. Sy teenwoordigheid is nêrens afwesig nie. So die vraag vanoggend is nie, is God hier nie? Nee, die vraag is jy bewus dat hy alreeds hier is, by jou is en in jou is? So Dawid het 3 belangrike dinge uitgewys in hierdie Psalm. En die eerste een is waar hy eintlik sê, luister, maar God is in jou en God is by jou. En Paulus kom in 1 Korintiërs 3 vers 16 en hy bevestig wat Dawid gesê het. Hy sê, weet julle nie dat julle die tempel van God is nie? Wow, God het jou sy adres op aarde gemaak. Hy's inwonend by jou. Die Israeliete moes na die tabernakel toe gaan. Sy gees is in jou. Iets wat sy nasie nie gehad het nie. Jy sien, en die gevolg is, die implikasie van daai wat ons nou net gesê het, is dat ons kan nie sy teenwoordigheid meer inperk tot 'n kerk of 'n tabernakel of hierdie 4 mure nie. Want hy's in jou.
En wanneer ons tot daai besefenis kom van, maar ek is die tempel van Christus, kom verander dit my denkwyse. Dit kom verander hoe ek die lewe sien. Soos wat ek ry op pad werk toe, is Christus saam met my. Soos wat ek in daai koue eksamenlokaal gesit het, daar was God saam met jou. Soos wat jy in daai moeilike vergadering in daai raadsaal instap môre, God is saam met jou. Al sny jy gras, want jou vrou vra jou nou al 'n paar weke, in die warm son, God is saam met jou. Jy sien, jy begin nou leef vanaf 'n plek van waardigheid. Want jy ervaar die koninkryk is in my. So oral waar ek gaan, maak ek as city changer impak. Nie omdat ek oulik is nie, maar omdat sy gees in my is en deur my werk. So jy doen waarvoor jy geskep het. Jy doen waarvoor hy jou geskep het. En dis om hom te aanbid in alles en deur alles. Jy reflekteer die heerlikheid van Christus elke dag, by jou werk, by jou skool. En die amazing ding is wanneer ons hom reflekteer, gee ons ander mense die kans om tot daai bewustheid van sy teenwoordigheid te kom. Deur jou. Dawid gaan verder en hy sê, stilte bring vrede in die geraas van jou leefstyl, van jou maandag tot jou Saterdag. Ek weet nie of julle kan onthou hoe daai eerste lied geklink het wat die band gespeel het nou nie, What is Done. Maar verbeel jouself, Marius kom by die verhoog op met een van daai lekker groot konstruksiebore en hy begin gate te boor in daai muur. Rikus kom op en begin byspeel, ek gaan kry 'n elektriese saag, ek begin hierdie balke te sny. Gaan jy dan nog steeds in alle eerlikheid kan sê, ek kan nie bys hoor? Nee. Jy sien, in ons lewens werk dieselfde. Ons alledaagse lewens is al goed wat skree. Daar's allerhande geraas. Geraas van social media. Ja, hierdie laaste 2 weke. Daar's 'n oorlog in die land, daar's 'n staking van xenofobie in die land. Dis 'n klomp goed en dit bring ons by 'n plek van vrees en angs uit. Jy het dalk stres want jy het sopas jou werk verloor en jy weet nie hoe jy deur die maand gaan kom nie. Van die tieners stres want dit was nou 'n halfjaar eksamen en hulle weet nie of hulle punte gaan lyk soos hulle pa gesê dit moet lyk nie. Daar's 'n spertyd van 'n projek wat jy moet ingee en jy dink nie jy gaan daai deadline haal nie. Maar daarom wil ek vanoggend vir jou sê, jy moet doelbewuste oomblikke van stilte skep sodat jy kan inskakel op die frekwensie van Heilige Gees. Sodat jy konstant bewus kan raak van God se stem wat jou lei elke dag. En ek weet die dromme van die lewe kan soms regtig hard raak en raserig raak. Maar met hierdie baseline wat konstant speel in jou lewe, wat onderdeur al hierdie goed speel, bly die fondasie sterk. Jy begin vrede kry in jou geraas, want jy het ontdek dat die kapot, die gewig van sy teenwoordigheid, is soveel groter as al daai drama by jou werk, as al jou finansiële stres. Dis nog steeds daar, maar nou het ek 'n bewustheid van hy wat saam my daardeur gaan. En Dawid kom en hy sê laastens, God is al reeds by julle. Jy sien, daar's so baie mense wat leef met hierdie, ek moet hom innooi teologie. Hy's op 'n afstand. Maar aanbidding gaan nie daaroor om hom nader te kry nie. Aanbidding is ons reageer op hom wat al reeds binne ons leef. En is hy bewus van waar jy gaan? Ja. Hoor hy jou gebede? 100%. Hy's met jou. Maar hierdie bewustheid van sy teenwoordigheid begin, soos wat ek môreoggend opstaan en my oë oopmaak. En sê, Here, dankie dat U in my is en by my is en saam met my beweeg. En soos wat ek deur die week gaan en in hierdie bewustheid leef, begin ek eintlik agter te kom. Maar eintlik skakel ek net in tot die aanbidding wat reeds, soos Openbaring 4 sê, in die hemel aan die gang is. Jy sien, ek begin nou leef in tune met sy stem wat my lei. My lewe kom in lyn met hom. So wanneer ek Sondag kerk toe kom, ek kom nie meer vir 'n ervaring nie. Ek kom nie meer met die hoop dat dalk hoor ek vandag Jesus se stem. Dalk gee hy vandag vir my woord. Nee, ek het reg deur die week in 'n bewustheid van sy teenwoordigheid geleef. Ek het by sy voete gaan sit van Maandag af. So ek kom kerk toe en ek's gereed. Ek kom as gevolg van 'n ervaring wat ek met hom gehad het.
nie vir nie. Jy sien, Sondag is die oomblik waar elke persoon se baseline saam in een lyn beweeg en een massiewe kragtige harmonie vorm. En jy begin reflekteer wat alreeds hier binne leef. Dis nie iets niets nie. Maar Paulus kom in Handelinge 17 vers 28 en hy vat vandag eintlik so mooi saam. En hy praat met 'n groot groep mense wat voor hom sit, wat Christus glad nie ken nie. Hulle voel hy's op 'n afstand. En Paulus kom en hy wil net vir hulle verduidelik hoe naby Christus eintlik aan hulle is. Om te sê, ouens, julle verstaan nie. God is so naby aan jou soos die volgende asem wat hier op jou lippe is. Soos die wind wat deur die hare waai, so naby is hy. Maar hoor hoe sê hy dit in die Engels? Hy sê, for in him we live, we move, and we have our being. Hy kom sê, luister, Christus is jou bron. Jy moet afhanklik wees van hom. Hy is die wingerdstok, ek is die loot. As my lewe wil vrug dra, moet ek ingeskakel wees by hom. Moet ek in tune wees by hom. Moet aanbidding 'n elke dag ding wees, nie 'n Sondag ding nie. So die vraag wat ons onsself moet vra vanoggend, is hoe kan ek meer in hierdie week leef en in die bewustheid kom van God se teenwoordigheid? En ek wil julle vat na 'n sê ding van John Simons. Hy het so 2 weke terug 'n podcast release. En in hierdie podcast, toe praat hy oor die Matteus 6 gebed en hy sê, in Christ, heaven invades earth. En toe dink ek, ja, Justin, weet jy wat jy bid as jy die Onse Vader bid? Verstaan jy die implikasie? Want met sy teenwoordigheid wat hier binne is ek reeds besig om hemel aarde toe te bring. Is ek reeds besig om in lyn te leef met sy wil? Is ek reeds besig om sy wil te laat geskied? En daarom wil ek jou vir net 'n oomblik terugvat na Marius se preek toe laasweek. Hy het 4 dinge genoem. En daai 4 dinge gaan jou help om in daai bewustheid van sy teenwoordigheid in te groei. En die eerste een was gebed. So wanneer ons leef met hierdie nuwe awareness van Christus in my en deur my, dan bid ons nie meer van 'n afstandsteologie af nie. Ons bid van 'n nabyheid, want ons verstaan hy's hier. Ons laat goddelike inspraak toe in ons lewe. Sy woord. En wanneer ek nou sy woord optel, neig ek nie na meer inligting nie. Nee, ek soek intimiteit met hom. En gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is die nagevolg van my verhouding met hom. Soos wat ek elke dag by sy voete sit, Romeine 12 vers 1 tot 2, sê Paulus dit. Ek moet by sy voete gaan sit, dat ek my hart en my gedagtes kan belyn met sy hart. En wanneer dit gebeur, dan kom gehoorsaamheid van self. En die laaste een was gemeenskap. Man, die Here wil nie hê jy moet alleen lewe doen nie. Hy het 12 disippels gehad vir die 3,5, 4 jaar wat hy bedien het op aarde. Hy wil hê jy moet ingeskakel wees, in 'n selgroep wees, in 'n vriendekring leef, sodat jy ook inspraak kan kry, net soos wat jy moet gee en invloed hê. En ek wil afsluit met 'n storie uit die woord uit wat my nog altyd inspireer, en dis die storie in Johannes 4 vers 21 tot 24. En dis van Jesus en die vrou by die put. En ek wil jou vir 'n oomblik vra, fokus hier, want hier's iets baie belangriks wat gebeur. Jesus kom breek daai stigma af van dat baie mense dink maar aanbidding gebeur net op 'n Sondag in die kerk. Die vrou by die put gaan na Jesus toe en sy vra vir hom, maar Here, waar's die regte plek om te aanbid? Is dit op die berg Garisem? Is dit in Jerusalem se tempel? Jy sien, sy koppel plek, sy perk aanbidding in tot plek. En Jesus kom, en hy gooi die appelkar omtrent om, en hy sê die volgende, hy sê, die uur kom dat aanbidding nie meer gekoppel kan word aan 'n plek, 'n tabernakel, 'n kerk, 'n Sondagdiens nie, maar aan gees en waarheid. Hoor hoe mooi sê die Engelse vertaling vers 23. Hy sê, but the hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such people to worship him. Wow. Waar ek gaan,
en wat ek doen, in alles, is dit aanbidding. Jy sien die Heilige Gees in my en die Heilige Gees in jou. Kom skuif aanbidding van 'n geografiese plek af en jou uur op jou Gmail of Outlook kalender na 'n deurlopende verhouding wat op 'n maandagooggend begin by jou skool, by jou universiteit, by jou werksplek. En dit werk op dieselfde dinamiek as op 'n Sondag hier in die kerk. Jy moet vanoggend besef dat hy het jou sy adres op aarde gemaak. Hy het jou gekies. Niks en niemand anders nie. En ek wil vanoggend jou vra, daar waar jy sit, maak net so vinnig jou oë toe. Moenie dink aan wat jy eet hierna nie, moenie dink aan jou stres en die goed wat die week wil gebeur nie. Maar raak net stil voor jou Vader. Raak net bewus van hoe hy sê, ek's hier, ek's in jou, ek's met jou. Ek kan sien waar jy gaan. Ek is so naby soos die volgende asem op jou lippe is ek by jou. En die Here kom sê vanoggend vir jou, my kind, ek het jou onvoorwaardelik lief.